Kom ons bid saam. Dankie Here dat ons wat glo riglyne kan vind van hoe ons moet gaan loof, gaan leef. Ja Here, nederigheid en sagmoedigheid is Christelike deugde. Help ons Here om dit te gaan uitleef in die wêreld waarin ons staan. Ja, soms al voel ons dit maak ons bespotlik en minderwaardig in die wêreld. Want Jesus Christus self moes dit deurstaan op sy lydenspad. Die grootste deugde wat ons kan hê is om nederig te wees en sagmoedig. En gee ons die krag, Here, om dit so te aanvaar en dit te leef. Wanneer die Gees dit in situasies wat dit voordoen vir ons gee, om te reageer op hoe die wêreld na ons toe kom. Want alleen dan, Here, word ons sigbaar as gelowiges, word ons anders, word ons bevry van 'n wêreld wat ons bind. Ons vra dit in Jesus naam, met die vergifnis van ons sonde. Amen.